Ek wil vandag vir julle sê, as jy fisies opgeroep word deur die Here om 'n werk te doen, of dit 'n apostel is, of dit 'n evangelis is, of dit 'n profeet, soos in my geval, is ek is 'n apostel. Dis wat die Here het my, ek het apostelskap, ek is 'n apostel, is ek opgeroep vir die Here. Waar mense soos om Angus Bachan byvoorbeeld 'n evangelis is. Verstaan jy, dit hang af hoe die Here elkeen op 'n unieke plek en doel wat die Here iemand gebruik. En ek wil vandag vir jou sê, dat luister baie, baie mooi wat ek vandag na die tafel toe bring. God bemagtig jou om iets vir hom te doen. Hy gee jou die opdrag, hy roep jou op, hy bemagtig, hy gee jou die gesag, autoriteit. Jy kan nie jouself oproep en dinge sê en doen hier buite wat God jou nie opdrag gegee het nie. En dit is wat ek probeer vandag sê. As jy 'n dominee of 'n pastoor is, of 'n predikant, of 'n leraar, of wat jy ook al, en wat 'n bediening of selgroep of kerk, wat 'n dominasie jy ook al is, jy moet kan gaan staaf met die eenigheid van Christus of God jou opgeroep het, ja of nie. Dis my raad aan jou. Ek kan jou nie verander nie, ek kan jou ook nie in 'n stok in 'n rigting inslaan nie, ek kan jou ook nie met klippe in 'n rigting ingooi nie, maar ek kan vandag die brood wat uit my hart is, kan ek vandag vir jou gee, en ek kan vandag vir jou sê, gaan doen huiswerk, gaan maak 100% seker dat die God van Abraham, Isak en Jakob, die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, dat hy jou opgeroep het en jou bemagtig is vir dit wat jy tans doen. Alright, baie belangrik, God het my altyd geleer om ander mense te respekteer, of jy 'n drom slaan in 'n kerk, of jy 'n fluit speel, of jy klavier speel, of jy orgel speel, of jy 'n preek, en of jy deel is van die kerkraad, van die bestuur, die besluit van die kerke. Ons moet mekaar respekteer, ons moet vir mekaar bid, konstant bid, bid vir mekaar. Maar dit is belangrijk dat ons opdragte van die Here afkry, dat dit wat God jou opgeroep, dat hy dit staaf en bevestig, deur die stem van die Heilige Gees, want dit waar oor die een liggaam van Christus gaan, daai eenheid, 1 Korintiërs 1 vers 10, dit is vir God belangrijk, dat ons eensgesind is, daar moet nie verdeeldheid tussen ons wees nie. Nou luister baie mooi wat die Here volgend op my hart sit, ek wil hê jy moet asemhaal, maak vir jou koppie koffie, as jy nie koffie drink nie, trek jy handbriek op in jou lewe. Ek wil, jy moet stilte vir jou kry, jy moet baie mooi luister wat ek nou vir jou sê, en verskoon die diere wat so blaf en praat, nou die duivel hou nie daarvan, ek bring hierdie woord nie, en partyke probeer hy 'n mens, op so 'n manier probeer hy 'n mens ontwrig en ontseë nie, maar dit gaan oor wat uit my mond uitkom, wat die produk lewer, dit is wat waarde dra. Hy sê baie mooi wat ek nou gaan sê, Jesus Christus is jou rolmodel. Alright, ons fundament is gebou rondom Jesus Christus, en die heiliges van die allerhoogste is mense wat wat vas aan die getuienis van Jesus Christus, wat hy op aarde vir ons allemaal kom doen, het wie en wat hy is, maar ook op die 10 gebooie, die basis van die 10 gebooie, baie, baie belang, dit is die basis van die Christen geloof. Nou luister baie, baie mooi, ons lewe in 'n wêreld, alles raak modern, hier soveel invloede, slegte invloede hier buite, slegte vriende, vriendinne, konstante kontak met familie en selfs valse broers en susters. Hier's baie uitdagings, verstaan jy, as jy kyk na die wêreld politiek gewys, jy sien hoe roersat aan die pot van geweld, haat en misdaad, nie net in Suid-Afrika, maar in die res van die wêreld. En wat die Here sterk op my hart druk om vandag vir julle te sê, om hierdie boodskap op die einde van die dag saam te meng en na jou toe te bring vandag, is Jesus is jou rolmodel. Alright, en kyk rondom om elke disipel wat saam met hom beweeg het, elke apostel, kyk na Simon Petrus, kyk na sy lewe, as jy wil hemel toe gaan, as jy vandag sê, hierso is my Bybel, hierdie is my kontrak, hierdie is my fundament, riglyn en kompas, ek lewe volgens hierdie Bybel, want ek wil baie graag hemel toe gaan, dan moet ons terugbeweeg na die basics toe, al bly, al lewe ons 4000 jaar nadat Jesus gekom het, hoe nader ons kom aan die tye van die merk van die dier en al die type, hoe ernstiger gaan die aanslag te wees op die Christen kinders van God, op die heiliges van die allerhoogste, vertel jy, daar gaan die tyd kom wat om God met die mond te dien en nie met die hart nie, jou absoluut niks in die sak gaan bring, jy gaan absoluut teen die muur vas hardloop. En dit wat ek wil sê, wat die Here op my hart druk, en ek hoop ek bring die boodskap sterk uit my gees, uit my hart, so die Here so sterk as wat hy dit op my hart lê. Jy moet vir Jesus Christus, hier waar jy sit vandag, wat jy alles afgesit, is net kalm en rustig en luister na my, kyk na Jesus Christus,
in jou geestes oog, wat jy ervaar, wat jy geleer is van hom, wat jy ken van hom, hoe hy was, kyk na sy lewe, baie belangrik. Dan kyk jy na manne soos Simon Petrus, dan kyk jy na manne soos Paulus, dan kyk jy na manne soos Stefanus, Filippus, Jakobus, Johannes, so kan jy aangaan, daai hele van Handelinge af, kan jy die Bybel deurwerk, jy kan kyk na die eerste Christen, hoe daai mense geleef, hoe het hulle mekaar bygestaan, hulle grond, hulle eiendom, hulle bates verkoop om die werk van die Here te befonds en te ondersteun. En wat ek vandag vir jou wil sê, luister baie, baie mooi na my, luister, Jesus Christus, jy wil hemel toe gaan. Jy wil in die voetspore stap van Jesus Christus. Jy wil 'n verskil maak op die unieke manier wat die Here vir jou gee. Al is dit met 'n instrument. Al is dit met 'n goeie beroep en werk. Miskien het jy 'n sterk besigheid. Jy gee vir baie mense werk. OK. Jy verheerlik God op die unieke manier wat hy vir jou mee geseën het, waar hy jou geplaas het. Verstaan jy? En dieselfde vir ons wat opgeroep is. God roep jou op vir 'n spesifieke doel en rede. Maar luister vir my, die fundament van die Christen geloof, moet jy altyd terugbeweeg na die basics toe. Ons lewe 2000 jaar plus na Jesus Christus se kruisiging. Nadat hy gekom het, nadat hy pad saam met ons gestap het. Luister wat ek vandag vir julle sê. As, jy moet altyd sy belang op die hart dra, jy moet kyk, God is, onthou ek het dit nou vir julle gelees, God is gister, vandag, môre altyd dieselfde, onthou dit altyd in jou lewe, God verander nie, dis die mens wat verander, dis jy wat verander, dis die wêreld wat verander, God verander nie, en as jy God wil behaag, die God van Abraham, Isak en Jakob, die God wat daar bo op die troonstoel sit, met die scepter in die hand, wat hy besluit staan vast, as ons God spreek, as sit in die hemelliggame hier buite, as jy hom wil behaag, moet jy op die fundamente bou van Jesus Christus, en jy moet sien die voorbeeld, wat soveel ander geestelike leiers, en mense wat saam met Jesus Christus beweeg het, disciples, apostels, wat saam met Jesus beweeg het, die voorbeeld wat hulle vir ons gestel het, alright, dit begin by Johannes die Doper, wat sy kop afgekap is vir die diens wat hy gedoen, vir sy geloof, waarin hy gegroei, waarvoor hy gestaan het, het hy sy lewe afgelê vir die koninkryk van God. En so het ons dit gesien met Jesus Christus ook, so het ons dit gesien met Simon Petrus en Paulus, wat hy man deur is vir die koninkryk van God, hoeveel aande honger gaan slaap, in die koue geslaap het, skibreek gelei het, in tronke opgesluit is, gehaat is. Ek wil vandag vir sê, luister hierso, luister, maak die oë, luister na my. Ons lewe in 'n moderne wêreld, waar die ding het verskrikkelijk baie verander, maar jy moet jou voete op die grond hou, jy moet altyd die basis, die basic van Christenskap op jou hart kan dra. Dis basic soos hierdie, Jesus Christus, Simon Petrus, Paulus, het nie naweke rugby stadiums toe gegaan, om rugby te gaan kyk, jy lees dit nie in die Bybel nie, alright, en automatisch sê ek nie, dit is verkeerd nie, want die mense, sport het 'n beroep geword, as mense wat 'n lewe maak uit sport, so ek verstaan dit, maar weet jy wat, jy moet teruggaan na die basics toe, as jy die pad wil stap van Jesus Christus, moet ons die basics, die riglyne, die fundamente stap, wat Jesus vir ons gelê het, ons moet op die spore trap, wat hy ons nagelaat het, die mense, Simon Petrus, Paulus, Filippus, Jakobus, Johannes die Doper, Jesus Christus, die mense was uitverkoop vir die koninkryk van God, hulle, jy sal nergens in die Bybel lees, hoe het hulle huise afgebreek en huise gebou en groter gemaak, of hoe het hulle gespekuleer met eiendomme en eiendomme gekoop en met geld gespeel en gespekuleer en by sportstadions dag en nag uitgehang en allerhande sangkunstenaars gaan ondersteun het en atletiek gedoen het en gegym het en hoor wat ek vandag vir jou wil sê. Jy moet by die basics bly, jy moet het nooit in jou lewe vergeet nie, dis jou rolmodel, dis die fundamente waarop jy bou, Jesus Christus was uitverkoop vir die koninkryk van God, ja, hy was opgeroep en bemagtig vir 'n sekere doel en taak, en ook Paulus wat opgeroep is om vir God een volk onder die heidene by mekaar te kan maak vir die Here, alright, dis baie, selfs Simon Petrus ook,
Ons moet verstaan en weet, as jy die mense sien, die mense het geen privaat lewe. Jy het nooit gehoor hoe hulle by neefs en ooms en niggies gaan kuier nie. Jy het nooit gehoor hoe lewe hulle vir hulle eiendomme, hoeveel huise hulle gekoop het, hoeveel sakke geld het hulle gehaard. Verstaan my punt baie, baie mooi. Hulle het van hierdie wêreld absoluut niks gemaak nie. Ja, hulle was dankbaar vir wat hulle het. Hulle was dankbaar vir wat hulle het. Maar weet wat, hulle het niks op aarde vooraf God nie. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, die mense, die voorbeeld wat hulle vir ons wys, selfs die eerste bekeerders in die Bybel, het vir ons gewys, hulle het niks op hierdie harte vooraf God. Hulle het hulle eiendom, hulle grond, hulle plaas, hulle huise verkoop, om die werk van die Here te befonds. Hulle het die dag en nag in shopping malls uitgehang, en het sakke vol klere en horlosies en juwele en allerhande materiële goud en silwer op hulle harte gedra vir afgod en gekyk wie kan die beste kar ry, wie die beste huis, wie kan nog meer spekuleer en sorg dat hulle 'n klomp alles wat lekker is in die lewe, die roem van die lewe opbou ten koste van hoeveel mense anders. Hulle het gedien. Almal van hulle, kyk hulle in die Bybel, hulle almal het gedien. En dit wat die Here sê, as jy wil eerste staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om te dien, nederig sagmoedig te wees, soos Jesus bereid om voete te was. Hy sê, as jy in die bediening staan, doen nie pastoor, leraar, priester, profeet, apostel, wat jy ook al is, sorg dat jy dit staaf en bevestig met die woord van God, sorg dat jy met die stem van God dit staaf en bevestig, dan gaan jy aan met jou roeping en jou bediening. Maar as jy nie met God kan praat nie, God het dit nog nooit met jou gestaaf en bevestig nie, is my raad vandag aan jou om dit voor die Here te bely en terug te staan en te sê, Here, ek is afhanklik van jou. As ek foute gemaak het, vat ek vandag verantwoordelikheid, maar ek staan terug. Ek gaan nie verder deel van die probleem wees. Ek gaan nie verder dat Satan my gebruik as 'n vesting om verder sy vuil werk te doen in die kerke nie. Ek gaan doen wat jy vir my sê. Ek bid dat u my genadig sal wees, sal vergewe vir my swakhede en foute. Kry jou opdrag, jou roeping van die Here af. Dat hy jou bemagtig vir jou opdrag gee wat om te doen, dan sal jy suksesvol wees. Maar moenie net omdat jy 'n Christen is daar in die kerk staan en jy volgens jou nou die Heilige Gees ontvang, net maak en sê en doen nie buite wat jy wil nie. Gaan lees Handelinge 8. Daar was 'n man met die naam Simon. Ja, hy het ook gelowig geword, hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang, hy sê die Bybel, en weet jy hoekom het hy nooit die Heilige Gees ontvang, omdat hy verstrik was aan sonde. Jy kan dit gaan lees, Handelinge 8 vers 9, ek lees het somme tot vers 24, alright, ou Simon, hy het ook gelowig geword, hy is ook gedoop, hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie, en hoekom, want die Bybel sê hy was verstrik aan sonde, alright, so baie, baie belangrik, en hy was deur afguns vergiftig en verstrik aan sonde, dis hoe die Bybel dit beskryf, en dis ook om jy weet wat, you must walk the talk, as jy geestelik vervul is, die Heilige Gees, moet jy geestelike dinge kan verstaan, en verstaan dat hierdie lewe, soos jy hom nie sien, is dit tydelik, is nie vir ewig nie, daar is 'n geesteswêreld,